Hierdie week in Pieternel gesels, kuier ek saam met Boesman Keizer, wat 'n wonderlike musiekvernoot is vir my al vir baie jare. Omdat ons geslag die eerste keer weer musiek maak, my eerste live uitsending, op beeldsending vir 2020 se Grendeltyd, was saam met Boesman Keizer gewees. So ek gaan 'n stukkie van dit hopelik vir julle insnip daar en ook van ons ander musiek wat ons oor die jare opgeneem het, speel. Maar ek gesels lekker in diepte met hierdie baie opwindende, dierbare musikant, wat 'n ongelooflike talent het. Kuier saam Vrydag om 12, wanneer ek Pieternel baar, met jou gesels. Verrotte worden mooi.